hierdie week op Suidooster. Kom ons aan in die lug. Nou, ons hang so ongelukkig op die langebaanpad. Ek hoop sy is okay. Hy was op pad langebaan toe. Impossible. Very possible. Dis hierdie werk wat my so missies nie. Ooh, is it a girl? Miskien. Julle wil my laat skuldig wees, maar dit was nie ek nie. Maar sou vir dom deploy. Dis ek. Maandag tot Vrydag, 6:00 op kykNET. Moenie dit misloop nie.